Welkom terug. Ons is als met Thijs van Zijl en Rian Grobler van Everest Wealth Management. En ons het een hele klomp dinge waar ons volgende met gesels, onder andere die twee pot stelsel. Goeiemôre julle. Goeiemôre. Lekker om te wees. Thijs, daar is baie mense wat ewe skielik hulle pensioen onttrek. Is dit 'n goeie ding? Hoe voel julle daaroor? Ag, ons het al soveel kere daaroor gepraat en ons gaan bly by die opinie van dit is nie 'n goeie ding nie. En ek dink ja, as ou gaan basies gaan kyk wie die enigste wenner is op hierdie gegewe tyd is natuurlik Treasury en SARS se regering. As ou daarna gaan kyk want daar's 'n klomp belasting wat ook geneem word. En as ons letterlik gaan kyk, in die eerste wat saam dag van die twee potstelsels onttrekkings het die regering reeds amper sê wat saam 6 biljoen rand gemaak. Jy weet, so wat 'n enorme tipe van syfers is. Okay. So korreksie 6 miljoen rand. So ek seker nou al 6 biljoen rand. Maar as ons gaan kyk ook die administrasiestrein wat dit plaas op die versekeraars daar buite, is dit daai ding van die versekeraars was ook nie reg gewees om eweskielik daai tipe van onttrekkings te fasiliteer nie. Die geld is daar om dit uit te betaal, maar die fasilitering daarvan is 'n probleem. En ek kry eintlik die versekeraars almal jammer aan die een kant ook, maar aan die ander kant is ons gaan kyk, nou staan basies jy weet aftreekapitaal staan amper half nou stil, die mense wat nou na aftrede toe moet gaan. So die mense wat nou eintlik nou aansoek doen byvoorbeeld vir 'n lewe na die tyd om hulle kapitaal te kan skuif of wat ook al die geval mag wees. Want die proses word nou eerste basies weet so geoorlaai deur twee potstelsel onttrekkings dat jy eenvoudig nie eens deurkom na van hierdie versekeraars toe nie. En daai ding sit weer eens klomp druk op die stelsel van self en natuurlik as ons ook gaan kyk die weer eens die enigste wenner daar uit is natuurlik jy weet want die mense wat nou onttrek meeste van hulle wil die geld spandeer. Ja. So en daai gaan in die langtermyn gaan dit wel 'n baie wat so 'n slegter effek hê op die regering want jy gaan meer mense dan nou kry wat dan afhanklik gaan raak van die regering omdat hulle hierdie onttrekkings op 'n jaarlikse basis gaan maak. Because if you done it once you're going to do it twice, three, five, wat ook al. Dit gaan net aan 'n rol. Jy sê jy weet die versekeraars, dit was baie goed geweest. Ja. Die versekeraars was aan die kant gevang. Dink jy ons het nie heeltemal verwag dat soveel mense desperaat is vir daai geld nie? Het ons gedink baie meer mense gaan gaan, okay, nee, wag, dit is my pensioengeld, ek moet dit eerder maar net los. Verseker. Ek bedoel so met ander woorde R30,000 in baie mense se lewens is baie geld. Ja. Jy weet vir alles daar 'n strein is. Ek dink ons het al 'n paar keer ook op die nuus gesien dan doen hulle onderhoude met van hierdie mense wat in die rye staan. En dan sê daai persoon byvoorbeeld ek het daai geld nou nodig. Ek is nou honger. Ek kry nou swaar. Jy weet, ek worry nie eers oor my ou dag nie. Ek kan nie eers daar ek kom dalk eers by my ou dag uit nie. Jy weet, en dis die desperaatheid wat in Suid-Afrika is. Marian, ek meen dit was wonderstel om 'n reddingsboei te wees vir die ekonomie. En nou lyk dit of dit net 'n skade gaan verrig vir mense se aftrede. Dink jy hulle dit op die verkeerde tydstip gepitch of waarom is daar nou soveel vrae en mense is nou so bekommer daaroor, jy weet? Kyk, ek dink as ons gaan kyk as ons regering is nie dom nie. Daar's altyd 'n manier om geld te maak. En dit was amper wil ek sê die maklikste manier om vinnig kapitaal in die hande te kry. As ons gaan kyk, een van die groot versekeraars het maandag uitgekom te sê die hele twee pot onttrekkingsstelsel kos hulle omtrent nou 150 miljoen rand 'n dag wat uitvloei. As ons gaan kyk, ons oor die 4.1 biljoen rand teen laasweek alreeds uitbetaal. Nou dit is nie 'n SARS gedeelte daarvan, dit is net wat onttrek is. So nou moet ons gaan kyk in die langtermyn vir jou as 'n belegger, gaan dit jou inhaal as jy dit nie op 'n manier aanvul weer nie. As gevolg van saamgestelde rente. Ja. Maar nou moet ons ook gaan kyk, dit is 100% 'n reddingsboei vir die regering en hooplik wend hulle dit goed aan. So ja, ek dink ons grootste gedeelte is het dit op 'n verkeerde tyd regte tyd. Dit gaan ons nooit weet, dit gaan ons iewers eers inhaal in 10 en 15 jaar. As die ouens wat dit nou onttrek het sien, luister hier, ek het 'n so groot gat in my aftreebeplanning. So ja, ek dink dit is die moeilike gedeelte daarvan. Maar soos wat Thuis gesê, die mense is nou wil hulle onttrek. En hulle wil nou die geld spandeer as gevolg van sekere redes. Sit ons dan nie met die geval dat ons oor 'n paar jaar dalk meer mense op social grants gaan sien nie? Definitief. Ek dink daar's baie mense wat dit alreeds nie kan bekostig om af te tree nie. En nou sê jy vir 'n persoon, weet jy wat, moenie bekommerd wees nie, jy kan 'n gedeelte van jou belasting van jou aftreë kapitaal neem en dit stel net heeltyd alles uit. En dan op die ergste van alles is daar's hoeveel mense wat klaar voor 'n dag gekom het en gesê ek het niks van my onttrekking gekry nie, want sy sake by SARS was nie in orde nie. So wat SARS gedoen het, gesê, "O, great, jy wil 30,000 onttrek, maar jy skuld ons 8 jaar se opgawes en jy skuld ons moontlik R40,000. Dankie." En dit is wat die ouens ook nie besef het nie. Hulle het gedog, weet jy wat, ons is nou oop, ons kan dit nou doen. So nou daai ou het onttrek,
Dit gaan na SARS toe, hy kry niks en hy's in 'n nog erger posisie as wat hy oorspronklik was. Jo. Thuis, kom ons gesels oor die rentekoers. Dink interessant, so Amerika het aangepas. Ek dink dit is 'n goeie ding. Die rigting waarna Amerika homself nou maar bevind, die verkiesing is ook om te draai en natuurlik soos kyk hulle ekonomie is sterk, maar dit is uit die hart van die saak het ons onmiddellike effek op die rand ook gesien. So die rand het ook versterk. So met ander woorde, dit is nie te sê ja, die rand is so goed as wat hy is nie. Dit is Amerika wat nou maar basies weet aanpassings maak. So met ander woorde, daar gaan nou weer 'n klomp deposito's uit hê wat van federale bank uit of dan maar langtermyn bonds of wat ook al die geval mag wees. So stelselmatig gaan jy sien die rand sal bietjie versterk en ek dink jy ons verwelkom dit, omdat ek sê altyd negatief oor die dollar en die rand en wat dit wat nie. Maar as ons nog steeds in ag neem, hy gaan stelselmatig soos by die vakansie geniet. Ek is amper so die GNU geniet die vakansie. Okay, so maar as ons kyk rentekoersverlagings in Suid-Afrika, definitief ons verwag dat hy wel sal aangepas word. Ek is net weer eens daai skeptiese hou van ek wil nie sê ja, dit gaan aangepas word of nee nie. Ek dink kom ons kyk maar wat die uitkoms daarvan is, maar ek sal regtig waar dit geniet as hy so 50 basispunte kan afgaan. 50 basis is nogals baie. Dink jy hy gaan 50 gaan of dink jy hy gaan meer konservatief gaan en sê kom ons doen net 25 op hierdie stadium? Kyk, ek dink ja, die beste wat hulle moontlik kan doen is slat om 4% af. Jy weet, so great. En dan sou ons, jy weet, backtrack na voor COVID, jy weet, laat ons sê ding net weer reg kan kry. Jy weet, maar nee, ek dink ja, wishful thinking, so 50 basispunte sal great wees en ek dink dan sal ons nog een sien teen Oktober, November of ten minste teen Desember. Ek dink teen die einde van die jaar behoort ons so 75 basispunte af te gaan net, ja. Rian, hoe lyk dinge op die plaaslike markte? Ja, as ons gaan kyk na die JSE, het algemeen het so 1. Net so onder die 1.95% versterk die laaste 7 dae. Die rand dollar is 'n rand af sedert die begin van die jaar en omtrent R1.50 versterk sedert dieselfde tyd laas jaar. So my so Thuis nou gesê het, is nie altyd om te sê die rand is een wat goed is nie, dis as gevolg van Amerika ook. En ons gaan teen deur die loop van die dag nog tot en met die rentekoers aankondiging sien dat die rand bietjie nog sal versterk. So Thuis sê geniet dit. As jy jou geldjie wil uitskuif en jy kan dit doen, geniet dit en dan as jy weer verswak dan ja, wat sê ons altyd? Wat is dit weer vandag? Wat is die beste tyd om 'n dollar te koop? Vandag. So, okay. Alright, from over a maand vandag. Vandag, okay. Hoor jou, baie sê van self. Okay. Jy het ook nou 'n groot bom laat val oor 20% opbrengste. Ja. Vertel ons meer daaroor. Baie maklik. Ek dink as ons gaan kyk weer eens, en ek dink die kykers ken ons al so. Ons bou oplossings. Ja. Okay, so ons is nie iemand wat byvoorbeeld sal sê ja, maar volg hierdie fonds of volg hy index of koop dit of koop dat. Ons maak dinge baie eenvoudig. Okay. So ons het laasweek gesê ja, dit is eintlik so eenvoudig om byvoorbeeld 'n 20% opbrengs te kan uitkom. Dan kry vir jou 'n instrument wat vir jou baie mooi standvaste inkomste kan genereer teen 'n baie laer belastingkoers byvoorbeeld en dan herkapitaliseer jy daai opbrengste wat klaar gerealiseer het. So klaar gerealiseerde opbrengste en dan basies weet gaan plaas jy dit in 'n ander padsaam produk soos byvoorbeeld 'n unit trust en gaan kies dan vir onderliggende fonds wat nie die markte uitskiet of die ligte uitskiet of enigiets, sê konservatief. So nou groei jy rente op jou wat so 'n verdienste, wat jy klaar dan en verklaar het en jy plaas hom ons aan 'n nuwe produk. Ja. So as jy konservatiefelik so werk, okay, oor 'n 5 jaar termyn, dan kom jy lag uit tussen 18% tot 20%. Okay, sonder dat jy te veel moeite gedoen het. So jou instrument wat jy moet gebruik is 'n inkomste instrument. Ja. Herbelê daai inkomste instrument teenoor 'n 5 jaar termyn en dan gaan jy daarby uitkom. So weer eens, dit is vir 'n kliënt wat basies nie die inkomste wil gebruik nie, maar die maksimum groei moontlik uit die mark uit wil kry. En let's go baby, want is nou tyd om te belê. Okay, markte is wat so onvriendelik, ons wat so on bounce terug, Amerikaanse markte lyk goed. Alles is great. Okay. So daar's daai ding van jou let's make our investments great again. Okay. So let's go. All right. Ek kan vir 'n sliper is op iets voordat ek iets my oor kry. Jy weet so nee, ek moet nou die uitlatings maak wat ek ja, maar nee. Is eintlik so eenvoudig. Jy moet net fokus. Okay. En ons het ons noem sommer hierdie oplossing vanoggend die Sapphire Income Growth. Okay. So ons gee alles ook 'n naam wat ons 'n oplossing op kry en dis hoe eenvoudig dit is. Okay. So adviseer my nie vir jou sê jy kan nie by 18 tot 20% kom nie. Jy kan. Alraight, jy moet net 'n bietjie jou tools gebruik, dit rondskuif en 'n oplossing bou vir jou kliënt. So. Ons het 30 sekondes oor. Wil jy vinnig iets sê oor die inkomsteplanne of die Amatis produk? Ja, ek dink ons inkomsteplan is maar ons flagship tans is ons Onyx inkomsteplan. En dit is wat ons in die Sapphire gebruik. Om daai inkomste wat klaar gerealiseer is weer te herbelê vir addisionele groei en as jy daai vat en jy gaan sit
daai inkomste, koms vat, jy sê dit weer in 'n aftrek aan die tyd, het jy klaar daai 27,5% belastingvoordeel elke jaar, tot en met 350,000 of in 'n gewone unit trust om daarby uit te kom. Maar soos wat jy sê, as jy net bietjie jou tools gebruik en 'n bietjie jou marknavorsing doen, is dit nie moeilik om bo uit te kom nie. Wanneer is 'n goeie tyd om 'n dollar te koop? Nou. No. Wanneer is 'n goeie tyd om te belê? Nou. Asai. Duisende Riaan, baie dankie vir julle tyd en julle wysheid. Ons waardeer dit.